Hartlike goeiemôre. Dit is Donderdagoggend, nee, is die 4de Junie die jaar 2026. My naam is Daniel German, opgewonde, nê. Nee, Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. En vandag praat ons so 'n bietjie oor liefde, nê. Nee, ons almal wil liefde ontvang. Daar's nie een persoon wat sê, man, ek hou nie daarvan nie. Moenie met my lief wees nie. Los my uit, ek wil op my eie wees. Nee, ons almal wil geliefd wees. En so wil ons ook liefde uitgee vir ander mense. Of vir jou kinders of jou vrou of jou man of jou ouers, jy wil liefde gee ook. Want liefde is ons. Dis wat ons is. Ons is gemaak deur liefde, want God het ons gemaak. Anders het hy ons nie gemaak nie. Maar dit was sy liefde vir my en vir jou dat ek en jy op hierdie aarde is. En so wil ek ook sê vir hierdie gedeelte in God se woord wat praat oor liefde. Ek en jy kan alles in die lewe hê. Ons kan die rykste mense wees. Maar as ons nie liefde het nie, dan is ons arm. Ons is miserabel. Ons is leeg. Ons is verlore. Ons is eensaam, want liefde maak die mens. En God het ons so lief gehad dat hy sy seun gegee het sodat ek en jy ewige lewe kan hê. Dis liefde. Maar kom ons gaan lees bietjie oor liefde en dit is 'n baie bekende gedeelte in God se woord, nee, 1 Korintiërs 13. Hy is die uitnemendheid van liefde. Hy sê, al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet en al die kennis en al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. En dan kom hierdie gedeelte, hoe kry ek liefde? Hoe leef ek liefde uit? Hy sê, liefde is lankmoedig en dit is vriendelik. Want jy kan nie rondloop soos 'n suurpruim nie, man. Baie mense word kwaad op 'n stadium en ons bietjie ongelukkig in ons lewens oor iets wat gebeur. Maar jy moet liefde uitleef. Jy kan nie wil dikbek deur die lewe gaan en verwag dat jy gaan oukei wees nie. Dit werk nie so nie. Want liefde is lankmoedig, die liefde is vriendelik, die liefde is nie jaloers nie, die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaase nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, dit soek nie sy eie belang nie, dit word nie verbitterd nie, dit reken die kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid, want liefde bedek alles, dit glo alles, dit hoop alles en dit verdra alles. Maar net hierdie stukkie wat ons nou gehoor het van liefde, hoe dit moet gehanteer word, hoe ons dit moet uitleef. Ek kan nie sê, ja, ek het God lief, maar ek haat my eie boetie nie. Dan praat ek van jou eie boetie is jou ma en pa se vlees en bloed is jou boetie of jou sussie. Maar ek praat nie eens met daai persoon nie. Ek wil niks met daai persoon uit te waai nie. Dan het jy nie die liefde nie, want God se liefde sê hierso, jy moet lankmoedig wees, jy moet vriendelik wees, jy moet nie jaloers wees nie. En die liefde praat nie groot nie. Jy skinder nie oor jou familie nie. Wat nog te sê van vreemde mense, van jou bure, van die mense wat saam met jou werk. Jy moet liefde toon teenoor hulle ook. Dit is nie altyd maklik nie, maar die Here verwag dit van ons nie. Hy sê, want dit handel nie onwelvoeglik nie. Dit soek nie sy eie belang nie. So dit gaan nie oor jouself nie. Dit gaan oor Jesus Christus, die liefde, die prys wat hy betaal het. Sy genade dat ek en jy hier kan sit vandag. Dis sy genade en sy liefde wat kan gee wat ons het vandag. Want niks is uit jouself uit nie. Niks behoort aan jou nie. Jy het alleen in hierdie wêreld gekom sonder 'n bagasie. Jy gaan uit hierdie wêreld uit sonder bagasie. So jy kan niks saamvat nie. Alles wat jy het is geleen deur Jesus Christus. So kom ons leef dit. Kom ons leef die liefde wat God gegee het. Hy sê heel op die einde hier by 13de vers, hy sê, nou bly geloof, hoop en liefde bly oor. En die grootste hiervan is die liefde. So kom ek en jy leef in liefde met mekaar saam. Ek weet die wêreld daar buite lewe in haat, maar ek en jy is kinders van God. Kom ons leef in liefde met mekaar. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir die woord. Here, dankie weer eens, Here, dat ons net kan besef hoe kosbaar is liefde. Ja Here, want elkeen van ons wil geliefd wees. Ons wil voel hoe om geliefd te wees, Here. En ons bid en vra dat U ons sal help en lei sodat ons ook liefde sal uitleef teenoor ander, sodat hulle ook kan voel hoe dit voel om geliefd te wees. Ons bid dit in Jesus mooi naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Donderdag en onthou, alles wat jy doen, moet jy God kan verheerlik. En gaan sê vandag vir iemand jy is lief vir hom met die liefde van Jesus. Geseënde Donderdag. God bless.